So. Goed, so, die eerste vraagie daar op daai pakkie notas. Sê hulle vir jou rangskik. Nou, ek gaan sommer vir jou heeltemal 'n ander voorbeeld gee. So, arrange, just excuse the spelling, né? En daai was dalend op die pakkie, so let's make it ascending. Ascending order. Afrikaanse mense, dis stygende volgorde. Okay, right, dan kom ek gou vir jou getalletjies. Ek gaan nie nou daar skryf rangskik nie. So kom ons sê 2 minus 11. 21 minus 21 minus 14. Okay. Herskryf gou vir my dit, of rangskik, in stygende orde. Arrange in ascending order. Weer gou. Onthou wat beteken stygend? Nee, ascending means, think about a plane, English people. If the plane is ascending, it's on the ground now, and it's going up. So van klein na groot. Stygend, as 'n vliegtuig opstyg, dan begin jy van die grond af en jy styg op boontoe, né? So jy begin klein en dan raak jy al groter. So hier moet jy vir my kyk na jou negatiewe getalle, né? Remember there are negative numbers as well. Kyk, daar's 'n negatiewe getalletjie, there's a negative number, en hier's ook 'n negatief. So when we write in ascending order, gaan ons altyd begin met ons negatiewe getalletjies eerste. Ja. Onthou, hoe verder dit wegbeweeg van die nul af. I am now only speaking about negative numbers, né? Negatiewe getalle, hoe verder ek wegbeweeg van nul af, hoe kleiner raak daai getalletjie, né? The further I move away from 0 when it's negative numbers, it becomes smaller and smaller. Good. Okay, so just to give you guys a hint, my first number would be negative 21, want hy is die kleinste. Nee, okay, so hy is weg. Then, the next negative number, ek het minus 14 en ek het minus 11. So wat sien is die kleinste tussen daai twee? 1, minus 4. Right. So that one is out. Then, the one just smaller or just slightly bigger than that, dis dan die minus 11. Ek sien nie nou het ek al my negatiewe getalle. Nee. Alright. Al my negatiewe getalle, nou bly daar net oor, now I've only got positive numbers, 2, 12 and 21. So the smallest one there will be 2, and dan is it 12, en dan 22. Nee. Right. Jy maak so, is jy reg? Goed. Nou, kom ons praat gou oor iets wat julle teen lank al vergeet het. Highest common factor. Afrikaanse mense, grootste gemene faktor. Joe, onthou julle nog wat is dit? Huh? Highest, meaning the highest number, that's a common factor. Sjoe, kom ons kyk gou. Faktore, né? Faktore van 8 is mos eintlik alles wat in 8 kan indeel. Nee, so dit sal wees 1, 2, 4 en 8. Kan mos daar ingaan. Nee, okay, so dis als faktore van 8. Maar as ek vir jou 2 getalle gee en ek sê, I want the highest common factor, dan soek jy die faktor wat vir hulle albei, maar die grootste een. So, one of two methods. So kom ons werk met 8 en
16. Nee? Okay, so the factors of 8, die faktore van 8, het jy mos nou gesê is 1, 2, 4 en 8. Onthou faktore kan in daai getalletjie indeel, maar sonder 'n res. Nee. Okay, it can divide into this number without having a remainder. What can divide into 16? 1, 2, 3 kan nie, want dan sal res. 4 kan, 5 kan ook nie, 8 kan, en homself. Okay, now, what is the highest number that's a factor of both? Sien jy 8? No. Okay, so that is option 1 of doing it. Then there's a shorter, much easier one if you use your calculator. As jy jou sakrekenaar gebruik. Wie jou nie? Hi, okay, kom ons doen myne. Ja, hy het dit. Okay, so hoe doen ons nou weer dit met ons sakrekenaar? Jy gaan nou intik. You're going to put into your calculator 8 and then equal en dan sê jy shift en dan fact. Dan wat gee vir jou? Daar shift. En dan fact is in geel. Ek het nou gevannig gekyk. That's it. Okay. So if you do that on your calculator, you're going to have 8 is the same as wat? 2 tot die mag 3. Nee. But that's also 2 times 2 times 2. Nee. 2, 3 keer met homself. Is jy reg daar? Okay, kom ons doen gou dieselfde vir 16. For 16. Okay, so we press 16 equal shift and fact. So ek gaan nou net hier so skryf number. En wat kry jy dan? 2 tot die mag 4. Okay, 2 tot die mag 4, but that's the same as 2 times 2 times 2 times 2. Sien? 2, 4 keer met homself maal, nee. Okay, nou. Die woord sê grootste gemeene. Wat beteken dit as ons iets in gemeen het? The highest common. What does it mean if we've got something in common? Daar's iets wat dieselfde is vir albei van ons, nee. So nou, die shortcut is, jy gaan kyk, what's the same for both of these? Have a look, there's a 2, and here's a 2. Daar's 'n 2, en daar's 'n 2. Hier's 'n 2, en daar's 'n 2. Nee, so, kan ek nou hierdie tweekie gebruik? Because there isn't another 2 here. Nee, so what's the same is 2 times 2 times 2. En onthou, al lyk dit vir jou asof daar 3 en hier 3 is, dit gaan oor wat is dieselfde. So ek gaan nie dieselfde ding 2 keer gaan skryf nie. I'm not going to write it 2 times. Nee? So the highest common factor here will then be 2 times 2 times 2. Now, this first 2 is for that 2, this 2 and that 2. Nee? Die volgende, daai 2, is weer vir hierdie enetjie en daai ene wat dieselfde is. Maak dit sin? En daai laaste 2 is vir die enetjie en vir daai ene wat dieselfde is. Is jy alright? Okay, nou, wat is 2 maal 2 maal 2? 8. Nee, maar onthou, you can use this option, option 1, or option 2. Enige van hulle is reg. Nee. Okay, moet ons gou nog so ene doen van grootste gemeene faktor? Alright. Julle oukies by die huis, as julle sukkel of vashak, sê, nee? Onthou, ek weet nie hoe vinnig of hoe stadig jy by die huis is nie. So just put on your mic and ask. Alright. So give me the highest common factor of die grootste gemeene faktor van 18 en geen nommer 42. 18 and 42. I'm going to give you a few seconds. Quickly try that one.
Ja. Oeps. Mooi. En dan As hulle dieselfde. so hulle val uit. Hulle val uit, ja. Moet ek dan sê 2 maal 3? Yes. 2 maal 3. Ek moet dit net sê 2 maal 3. Ek het nou nog gesê, onthou, omdat al is dit 2 keer daar, Moet jy dit net doen. jy moet dit net 1 keer skryf, want jy wil net weet wat is dieselfde. Mooi. Okay, good. You should be finished by now. So, if you used your calculator, no, and we worked out what 18 would be. Now, 18 is actually 2 times 3. Nou, kyk ek lekker sommer by jou. Times 7, want ek het jou nou gedouble check. Okay, dan 42, remember, use your calculator. Jy druk 42 is gelyk aan shift vat, né? Dan gaan jy kry. Ekskuus, ek het nou daar afgeskryf. Dankie. Dan gaan hy wees 2 maal 3, ek het nou verkeerde ene daar gehad, maal 7. Right. Now those are my factors. So now I want to know what is my highest common factor. Wat is my grootste gemeene faktor? Nou dit soek ek net wat dieselfde is. Do you see that's the same? So I'm going to say 2 times. En sien jy dis dieselfde? 3. Mag ek hier? Nee, hulle twee is nie dieselfde nie. So outomaties val hulle net uit. Nee. So my grootste gemeene faktor, wat is 2 maal 3? Is 6. Okay. Is julle reg daar? Goed. Sal iemand wat iets wil sê? Ek hoor net hy maak biep. Okay, kom ons kyk gou-gou na. Ek gee gou vir jou so 'n voorbeeld. Ek gee vir jou daai notaatjies van jou sê 4n² minus 2n plus 8 plus 6n tot die mag 5. Let's just quickly run through those. Now, at 2.3.1, they're asking you, what is the variable? Wat is die veranderlike? Okay, nou veranderlike, the variable is the unknown. Nee, so dit is dan met ander woorde n. Nee, al is daar n tot die mag 2, n tot die mag 1, n tot die mag 5, the variable is just n. Okay, I'm just running through these and then we're going to do a similar example quickly. By 2.3.2 vra hulle vir jou. Skryf die term neer met die hoogste mag van n. Okay, nou, kyk gou-gou hier. N tot die mag 2. Wat staan hier? Eintlik staan daar n tot die mag hoeveel? 1. 1. Mooi. Okay. Hier is glad nie 'n n nie. Nee, so hy tel nie. Dan het ek n tot die mag 5. sien julle dit? Okay, so wat is daar die hoogste mag? 6 en 5. Nie 6 en 5 nie. Wat is tot die mag 5? Nee, net die 5. Nee? Want hulle praat van die mag. Daai is mos my koëffisiënt, hy staan voor die n. Ek wil net praat van my eksponente. So ek praat nou net van daai wat daar bo in die lug hang. Hulle is mos my eksponente of die mag, né? Nou die vraag sê, skryf die term neer, met die hoogste mag. So hulle soek die hele term. So die een, daai is tot die mag 2, tot die mag 1, hier het ek 2 tot die mag 5. So that's the highest one. Now they want me to write down the term. So that would be 2.3.2 would be positive 6n to the power of 5. Gelukkig, daar's mos 'n plus. So ek hoef nie daar 'n plus te gaan skryf nie, nee. If you just leave it out, we automatically also assume that it's a positive. Okay, dan 2.3.3 vra hulle vir jou
name the constant term, die konstante term. Nou, dis mos die een wat nie 'n onbekende het. Nee, it hasn't got an unknown. Because as soon as it's got an unknown like here, nee, dan kan ek mos besluit wat n is en dan gaan daai getalletjie heeltyd verander. Want as n nou 1 is, dan is dit minus 2 maal 1, so hy gaan minus 2 wees. As ek sê, okay, maak vir n 2, dan gaan hierdie raak, minus 2 maal 2, so dan sy nou ewesklik weer, minus 4. So elke keer as ek n se waarde verander, dan gaan die waarde van daai term ook verander. Nee. So, over here, because there's no unknown, that 8 will always just stay 8. Is jy by? Hy gaan net altyd 8 bly. Okay, so dit is hoekom my konstante term 8 is. Onthou die teken gaan saam met hom, maar jy hoef nie te gaan skryf plus 8 nie. You can just say 8. Okay. Right, dan 2.3.4. Wat is die koëffisiënt? What is the coefficient of n? Nou oppas hierso. Daar's n tot die mag 2, daar's n en daar's n tot die mag 6. So wat s'n praat hulle van? Which one are they talking about? The coefficient of n, die koëffisiënt van n. So hulle praat eintlik net van daai enetjie. Now the coefficient is basically what's written in front of the unknown. Dis mos wat voor daai onbekende staan, né? Wat staan voor hom? 'n minus. Daar sê. Hallo. 'n minus. O, ekskuus, ons gaan nou uit. Ek het eers net kan ek dit toetrek? Okay. Hy was ook. Ja, sorry. Okay, so dan noem ons dit minus 2. You have to include that sign as well. Okay, is jy reg? Ja. Goed. Kom ons sê, skryf gou hierdie, dis nou nie deel van die vragies op julle pakkie nie, nee, maar ek skryf nou net gou vir jou. Skryf dit vir my in dalende magte. Hierso. Skryf in dalende magte van n. English people write in descending order, in descending powers of n. Descending powers of n. Probeer gou. So moet ek nou van die Grootste mag, maar met n. ja. Ek hoor jy gaan weet, jy skryf basies weer daai sommetjie oor, maar jy gaan nou net sy goedjies rondskryf. So dan nie nou almal punte tussen dit wees nie. Moet ek Ek wil nou weet om daar nou 'n plus of 'n minus tussen. En hoe gaan ek dit weet? You always look at the sign in front. Nee. moet ek daar 1 bysit. Nee, sien nodig, hè? En Mooi. Okay, right. Sit dit nou mooi reg kry. Kom ons kyk gou-gou. Dalende magte van n. So I'm going to look at the powers of n. So the highest one, because I'm doing descending, omdat dit dalend is, moet ek mos gaan van groot na klein. Nee. My hoogste mag was daai tot die mag 5. So dan gaan ek begin en sê 6 en tot die mag 5. Kyk gou wat s'ie teken voor hom, né? That's a plus. You don't have to write the plus there, but if you want to, you could have, né? Okay, then after the 5, what's the next one? Dan gaan hierdie wees tot die mag 2, nee. But what's written in front of this 4? A plus. So dan gaan ek hê plus 4 en tot die mag 2. Now the one after that would be, so we had to the power of 5, to the power of 2, en nou sit tot die mag 1. So dan raak dit minus 2n, en ek hoef nie daar te skryf tot die mag 1, jy kan hom ons net so los. En dan, al het hierdie ene nie 'n mag van n nie, ek kan nie net van hom vergeet nie. I can't just leave it out, it's still going to be there. And remember to include the sign, so plus 8. Okay, goed, kan ons gaan nog so 'n voorbeeld doen? Nee?
Kom ons sê, gr8 minus 12 plus 18 Ekskuus, kan jy so onderste bo lees? Sê, Dalende magte van X, beginslang pen. So wat ek nou skryf, jy kan sommer begin doen, hè? Doen nommer 2. Number 2, I want the constant value, die konstante. So, nou klaar is. Dus net gou hierdie 4 vrae antwoord en dan begin jy. konstante toesluit. Konstante, the constant, is die ene wat nie gaan verander. Moet ek daai dan daai negatief Jy moet. You do those 4 questions, then you'll mark, and then you guys are finished. You can coefficient here. Coefficient means what's written in front of. Dit is geskryf voor daai ekstra en opsie. Ja. Ek gaan gou so lank nommer 1, 2 en 3 merk, né?
Rangskik in dalende magte. Dalend, as die vliegtuig daal, dan gaan hy mos van groot of van hoog bo die lug, dan gaan hy uit daal af grond toe, né? So hy gaan van groot na klein. Okay? Right, so dalende magte van X, descending, think about an airplane. If it's descending, it's going from high up in the air down to the ground. So jy soek van groot na klein. So ons grootste ene hier is minus 3x tot die mag 7. People, if you don't have that minus, it's wrong. Okay? Then, that was to the power of 7. Nou, my volgende enetjie is tot die mag 4, so dan plus 18x tot die mag 4. Okay, so I had 7, I had 4. Now I want to the power of 3. Nee, so dan gaan dit wees plus x tot die mag 3. Oh, ek sien nou wat jy gedoen het. Okay, dan, so ek het gehad tot die mag 7, tot die mag 4, tot die mag 3. And now to the power of 2. So then it's going to be 4x to the power of 2. And now jou laaste, my constante, my minus 12, want hy het geen mag. Okay, and that also answers question 2. The constant value, die constante waarde is minus 12. Remember, that's always the one without the variable, die een sonder die veranderlike of onbekende, né? Die x op die y op die a op die b. The coefficient of x to the power of 7, dit beteken wat staan voor x tot die mag 7. Nou dit is, kyk gou-gou, hier is x tot die mag 7, ja, dis minus 3. That's going to be minus 3. Again, if you just have 3, you're not going to get your mark. Nee, dit moet wees minus 3. Okay, now the last one it says, what is the value if x is equal to 1? As x 1 is, wat gaan ek moet doen? Oral waar ek x het, gaan ek nou moet sê 1. Nee, okay, goed. Nou moet ek net gou reg afskryf. 4x kwadraat, ekskuus julle, ek gaan gou op en afspring. 4x kwadraat minus 12 plus 18x 4. X tot die mag 4 minus 3x 7 plus x 3. X tot die mag 3. Okay, nou sê hulle vir my, if x is 1. Nou gaan ek oral waar ek x gehad het, gaan ek nou sê 1. Nou onthou jy, né? Okay, so all I do is I substitute in. Ek gaan stel daarin. Daar waar ek x gehad het, skryf ek nou net 1. Baie belangrik, as ek instel, moet ek hakkies gebruik, né? Jy mag nie daai hakkies uitlos nie. Okay, nou daai hele ding tik jy vir my net so in op jou sakrekenaar. Minus 3. En dit gaan vir jou gee 8. Double check jy net gou ek reg is. Nee, hier het ek 'n fout gemaak. Moet jy tot die mag bysit as jy dit die calculator. Ja. Ek tik hom in net soos wat hy daar lyk. Julle, laat ek net gou double check. Ek dink daai 8 is nie reg nie. Ek wil net gou double check. Oh nee, ek is reg. Okay, sorry. Okay, that is it. All right. Weer eens, the time is always too little, but please work through those notes, en as julle nog vrae het, vra, né? Dat ons vinnig vir julle kan gou reghelp. So go through that packet and also go through your previous test. Die vorige toets wat ek mos die memo vir julle uitgedeel het. As jy deur daai 2 pakke is, né? Dan gaan jy definitief okay wees vir die toets. Alright. Okay julle, lekker dag. Bye.